Goeiemôre Infostreamers. Baie welkom. Goeiemôre, dis 'n heerlike dag. Buite sit die voeltjies in die bome en lag. En dis heerlik cool. I'm a poet and I didn't even know it. Fantasties het ons nou vandag hier diens gekry. Ek het gedog die ouens is dood vandag. Ja. Almal het afgesterwe as gevolg van die verskriklike hitte. Hy is nou hier ja. Ek moet vir jou sê Julia, dit gistermiddag, nee, hierso so 2-3 uur. Toe weet ek daar's moeilikheid aan die kom. Ek het so warm gekry gisterand. Ek het later nie meer geweet watter kant van die handdoek om nog meer nat te maak wat ek net oor my bene gegooi het. Ja. Net want die fan wat daar gestaan en dreun het niks, absoluut niks. Nee, dit was baie warm gisterand. Kom ons hoop maar die weervoorspellings wat hulle gister gegee het en ook vandag gaan waar wees. Ja. Dan kan ons 'n bietjie reën verwag. Vandag is Food Friday. Dis sport. Ja. Dis altyd sport en kos. As ons nie sport het die dag nie, dan is dit kos en kos, want dit is altyd so dubbel ietsie. Ja. Ons het vir Hannes Tait, hy gaan vandag gesels met Wett Jones. Ek 'n fris ouens. Eintlik moet Wett sonder sy hempie kom sit vandag. Baie man vir julle jong girls. En ek het vanoggend gehoor hy is beskikbaar. Hy het 'n lyf wat skrik vir niks. Wel ek skrik vir hom elke keer as ek hom sien. En die Canoe Klub vandag. So dit is een van ons gesprekke vandag. En dan natuurlik bietjie fiksheid en dan Sabiha. Ja, dan gaan ons natuurlik vandag heerlik eet. Ons het vir ons kykers gister vertel, Sabiha Isaacs van Sabiha's Indian Takeaway, natuurlik hier in Windhoek. Sy gaan vir ons vandag heerlike regte Indiese kosse maak. En sy het omtrent met 'n klomp kos hier opgedaag. Ja, so dis die kosgedeelte vandag. So 'n bietjie sportgedeelte, maar sport is interessant want omdat dit so anders is. Ja, CrossFit is miskien al bekend aan meeste van julle. Ja. Ek self is 'n CrossFit atleet. Elke keer as ek dink daaraan om fit te word, dan it crosses my mind that I can rather stay at home and watch TV. Ek's 'n Netflix fitness foodie. Yes. En jy? Selfde. Is dit? Couch potato. Ja, so ons gesels met die regte jelly beans vandag. Gepraat van jelly beans, kos kyk gou-gou lekker kos in die eerste plek. En daarso is 'n splinternuwe advertensie van Smoke Meat House. Yes, is natuurlijk daai tyd van die jaar, hier in functions of private parties, of as jy 'n verjaarsdag daar wil hou, hulle kan natuurlik vir jou spitbraai doen, buffets, of jy kan à la carte bestel en dan sal natuurlik die fully stocked bar wat hulle het, wat genaamd Watergat is. Ja. En nou julle kan sien daar's lekker skaduwee en lekker hulle maak vir die tafels en alles baie mooi op. So as jy 'n partytjie beplan, dan weet julle waartoe om te gaan. En dan het ons ook Alstad Freitag. Gerookte icebine bedien met sauerkraut en aardappels. Ja. So daar het julle dit. Dis by in swak op mond. Daar's die telefoonnommer as julle wil. Julle kan ook bespreek as julle daar wil gaan sit of jy stuur vir hulle WhatsApp. R90 'n specialty. Ek wil dan ook vandag sommer vroeg. Ek dink party van julle gaan al dalk vroeg uit of hier oor die etensuur om bietjie te gaan kosies koop. Moet julle seker maak dat julle by Jok Duvenaar gedraai gaan maak. Bushman Meat Supplies. Jok, en goeiemôre aan jou. Ek weet jy kyk altyd gereeld, is baie lekker. Jou te weet jy's daar in die agtergrond besig met jou vuiswerk en jy ondersteun ons ook as een van ons getroue adverteerders. Ons waardeer dit baie. Vir wie moet ons nog dankie sê in terme van ads vandag? Ons gaan natuurlik vir Bucket List Explorer vandag ook baie dankie sê vir advertensies. Daar's gepraat daaroor, is nou die tyd vir vakansie hou. So gaan gerus na hulle webwerf toe www.bucketlistexplorer.net en gaan soek gerus daar rond vir 'n lekker vakansie. En dan het ons natuurlik ook vir kom ons net gou hier vinnig kyk Dirkas. Sien Mindy Antonius en ons sê syne is bietjie sleg. Hy onderbreek hier heeltyd. Ons weet. Ja, ons weet. Ek sien hy draai so by my ook. Ons gaan kyk of ons hom kan regkry daar. En dan Joep Nel het ook vir ons gesê goeiemôre. Ja, julle hakkel lelik vanoggend. Ek hoop dit lyk nou so klein bietjie beter. En dan Andre Kartjies Karstens daar van Hentjies Baai. Hy het ook aangesluit môre julle almal.
Ons het die afgelope week het 'n paar keer probleme gehad. Ek wil nou net vir julle dit so verduidelik. Dat ons is afhanklik van MTC se seinsterkte. Dis nou regte internet Facebook probleme. So as die beeld vashak, hier by ons monitor ek dit en as die groen blokkie draai na oranje of geel toe of rooi, dan weet ek ons het 'n bietjie van 'n probleem. Soos wat nou gebeur het. Gewoonlik sal die beeld bietjie vashak. Joep is heeltemal reg en Mindy is heeltemal reg. Maar die klank behoort redelik oukei te wees. So kom ons gaan aan. Dit kan net beter word. Dis Vrydag, kuier lekker saam. Ons vra om verskoning. Ons vra om verskoning namens MTC. Daar's niks wat ons daaraan kan doen nie. Ek is jammer om dit vir julle so te stel. Maar daar het julle dit. Ek dink ons eerste besoeker gaan dalk wees dat ons met die Wett gaan gesels. Ja. Maar wat sê jy? Want ons het 'n klomp goed wat ons vandag met julle moet deel. So ek dink Hannes Tait moet vir die Wett Jones aan julle voorstel en dan kom gesels hulle 'n bietjie oor fiksheid. Terwyl in die agtergrond gaan die kos, die Indiese kosse, vandag Indiese gereg. So julle moet ingeskakel bly, ons gaan lekker Indiese kos gesels vandag. Kom ons laat waai met Nico se ad en 'n promootjie en dan gesels ons met die jong man op die bank. Wat dit vir ons op Vrydag. Middag, môre. Yes, dis so 'n bietjie omgang. Môre julle, ons is met die Wett hierso.
Yes. Hy is by CrossFit, by Sold Out, in Olympia is hy betrokke. En ja, soos julle weet, ons gaan vandag 'n bietjie net gesels oor die CrossFit en wat dit behels en waarvan dit kom. Dink jy die mense het altyd 'n idee of het dalk 'n mispersepsie van CrossFit? Definitely. Yes. Definitely. So, sê maar, wie's jy, waar's jy, wat maak jy? Ek is de Wett Jones. Ek kom hier van Windhoek af al my hele lewe lank en ek het begin met CrossFit toe ek 11 was met ons kiddiesklasse. So ek is nou al so 7 jaar in die CrossFit in. Bietjie Okay. diep water ingegooi daai eerste paar jaar, maar ons het ten minste geleer swem. Ja, okay. Ten minste. Yes, okay. Sê gou vir my, waar Sold Out begin? Wanneer het hulle begin? Soldat het on 2014 begin, 1 September. Okay. So die hele CrossFit ding het begin met Maar- CFP 264. Yes. Klompie ouens, PD Stoeman het was daar so, JP was daar so en Max was daar. Yes. Hulle het nou die ding gestig om CrossFit in Namibia in te bring. En hulle het nou maar self so geleer soos wat hulle deur dit gaan. Soos hulle het Okay. geweet wat die goed moet wees, hoe dit moet wees. Maar om 'n ding nou self te gaan doen en om te af te rig is mos so heeltemal 'n verskillende ding. Yes. Dus jy nou nog nie 'n uur lank workout gedoen het, jy kan jy nie regtig verduidelik hoe dit voel nie of wat moet gebeur daarna. Ja, ja. So en hulle het met die ou goed begin. Hulle het met split snatches begin en split cleans begin. En sulke snaakse goed wat hulle gedoen het. Okay. En hulle het dubbel anders moet hulle self aanleer en deur die YouTube kyk en daar uit Madison uit die live goed het hulle gekyk om die goed te doen en alles. Okay. En toe groei die sport en explode net van daar af. Maar met die groei, obviously moet jy iewers qualify as 'n instructor. Ja. Want Ja. beserings is 'n regte ding. So as jy dit nie Beserings reg is 'n doen, regte want die vorm en hoe jy die oefening doen is net so belangrik soos Ja. soos enigiets anders. So hulle het 'n studie gedoen. Dis iets soos 50% van die mense het gesê hulle beserings in CrossFit was in daai eerste 2 jaar wat hulle nie die regte vorm gehad het nie. So ons as die instructors doen 'n level 1 by CrossFit self. As mos 'n groot ding in die US. Ja. So dan bied hulle vir ons 'n level 1 in en dit behels jou nutrition, jou lifts, hoe om al daai goed vir die mense aan te bied. Okay. As jy dit nie so vang nie, kan ek dit dalk vir jou so verduidelik laat dit beter raak. Yes. En dan kom die experience nou weer in. Ja, want ek voel elke ou se lyf is ook anderste. So Dis net hoe dit elke werk. ou doen dit anderste. 'n Langer ou en 'n korter ou gaan presies dieselfde movement doen, maar anderste. Ja, ek was so tydjie by JP gewees. Ek het so 'n bietjie by hom geoefen, maar vir my en baie van die manne wat saam met jou werk, soos jy genoem het, die stoutgatte. Ja, nee. Hulle ons het almal saam rugby gespeel en goeters. Ja. En my probleem is ek sit met 'n paar rugby beserings wat Ja, dis wat- baie van ons ouens wat so ja, is. so dit maak dit bietjie moeilik baie keer. Okay. Ander plekke behalwe So soos wat ek gesê het, ons het vir CFP 264, hulle het van die sterkste ouens wat daar is. Regtig vir PD is van die beste in hierdie land met strength training. Ek was by hom, is die sterkste wat ek al in my lewe was. okay, JP het 'n lekker manier om daai goed te kombineer. okay. En Damascus, Damascus is ook baie nice. So Damascus sit daar agter die skougronde. Ja, Daar by die skougronde, daar's 'n grondpad waar daar agter ingaan. yes. Hulle ouens is ook van die beste in die land. Okay. Hulle Ja, is dis baie ons nice. Patrick hulle, né? Dis Patrick hulle. Ja, hy's so 'n fiksheid freak. Ja, dit kan jy maar weer sê. En dan het ons nog vir CrossFit Tumep en CrossFit Skeleton Coast. En ons het nou die dag by Kingsword het ons vir CrossFit Otswarongo ook by ons gehad. O. Dit was baie nice om te sien dat hulle Okay. ook 'n bietjie uitkom na ons toe. Hoe gereeld compete julle of het julle kompetisies teen mekaar of nie? Ons het baie kompetisies binne teen klap, mekaar. buite klap. Ons het binne en buite. Okay. So ons 3 grootstes of 3 of 4 grootstes is die open wat ons teen die hele wêreld kompeteer. Okay. En jy skryf in en kyk waar place jy oor die hele So maak wêreld. nie saak by wat se klap jy oefen nie. Glad nie. Okay. Ek kan omdat ek nou van Soldot af is, kan ek sê luister, kom ek gaan doen die open saam met Damascus vandag. Yes. En ek kan dit gaan doen. Okay. Lekker. So dan het ons nou weer Kingsword, dis die hemp wat ek aan het. Dit is ook een van die grootstes van die jaar. Okay. Dit is 'n brutal workout. Dit kan ek weer vir jou sê. Regtig? Ja? Dit is buitensporig moeilik. Maar JP like om snaakse goed te doen met sy programming. Yes. Dan het ons vir Damascus. Hulle het ook elke jaar 'n baie groot throwdown. Hulle was geken vir hulle swaar weights. Ek sien hierdie jaar was dit baie lekker. Dit was baie meer cardio based Okay. en hy is mos 'n groot triathlon. Yes, ja. So ek was glad nie verbaas met dit nie. Okay. En dan het ons een teen die kus. Dis die een wat ons almal vir altyd uitsien.
dit 'n bietjie swem in, bietjie fietsry in, bietjie gymnastics in en Okay. of course baie weightlifting. Okay. So dis baie lekker en daai in 'n span oor 2 dae. Oor 2 dae. Okay. Yes. Tye, hoe laat, kostes, waar, hoe raak mens betrokke by julle? By ons het 'n site CrossFit Windhoek. Jy kan net vir ons Google en daar gaan jy al ons pryse kry. En jy kan van 5:00 die môre af oefen tot 7:00 die aand. Okay. En die lekker ding van dit is ons het verskillende klasse vir mense op verskillende levels. Okay. So ek wat nou al 'n tydjie in die sport is, wat nou weet wat ek doen, kan dalk nou op my eie gaan oefen. Okay, so dis Met my moontlik eie om op die program. te gaan, ja. Okay. Ek kan dit doen. Okay. Dan is daar CrossFit klas ook. Die CrossFit klasse is baie nice want hulle kyk na jou en hulle leer jou die sekere goed aan wat hulle al geleer het en al wat 'n ding is. Dis baie nice. Oom Dirk vra ons moet tog vra waar val die ouderdom level vir hom om in te skryf. En ek wil asseblief daai eerste dag as hy inskryf, wil ek daar wees. Asseblief, ek sal vir jou 'n video uitsaai. Nee, ons het 'n oom daar wat diep in die 60's is wat saam met ons gooi. Hy het nou nie noodwendig die gewigte wat ek rondgooi en my pelle rondgooi nie, maar ons kan nie byhou met sy fitness level nie. Daai oom oefen vir ons vrek. Is dit? Hy's op 'n ander level met sy uithou vermoë. Yes. So dit wys jou ons het 'n laaitjie wat 6 is wat nou aangesluit het en dan kan jy 66 wees. Okay. Daar's iets vir almal. Ek weet nie, ek kan nou verkeerd praat, maar daar was op 'n stadium 'n geding wat iemand gesê het, jy moet nie te jonk begin nie. Vir die ontwikkeling van jou lyf en sulke goed. Ek weet nie, jy moet maar vir my reg help. So kinders is eintlik 'n baie snaakse ding. As 'n mens te veel gewigte te vroeg doen, kan jy groeiplate en goed seermaak, maar jy kan tegniek begin leer. Ja, maar dis waar die instrukteurs ons nou maar Ja, so dis waar JP vir jou PVC pipe gee en sê ons doen vandag snatches. Dis geen gewig nie, dis net tegniek goed en of course ons klasse het baie meer speel in as wat ons tegniek driven is, soos wat ons nou met enige van die ander klasse gaan doen. So ons gaan 'n game speel, bietjie tegniek doen, 'n workout doen en dan gaan ons weer gaan speel. Okay. So ons leer hulle die hand-eye coordination, ons leer hulle om ordentlik te luister na die coaches, om jou lifts en goed beter te kry, om die gymnastics reg te kry, onder die knie te kry. Wat Al daai goed. Yes, wat val alles onder CrossFit? Is dit net weights of is dit nou bietjie boks? Wat val alles onder dit? Die beste wat ek dit kan verduidelik is CrossFit is functional fitness. So alles wat ons doen alles. Ons ry fiets, ons doen weightlifting. Al wat ons nie doen nie is ons ry niks met 'n engine nie, want dan werk ons nie. Ja. En dan skiet ons nie en ons slaan ook nie mekaar nie. Verder doen ons alles. Ons ry fiets, ons doen weightlifting, ons doen gymnastics, ons swem, ons hardloop 'n koekou. Eintlik 'n bietjie te veel. Voetvraag. Yes. Sê my gou nog iets man, die fisiese uitgaan wat jy kompeteer. Hoe Ja. kompeteer Namibia? Kom ons sê dan nou met ouens soos Amerika. So ons kan eintlik inskryf vir enige workout, vir enige kompetisie, maar daar is 'n qualifier. So jy moet eers deur die 3 qualifying workouts gaan en as jy nou top 3 kom sê maar place, want ek dink dat die top 5 met meeste kompetisies top 5 of top 3 gaan. Okay. En as jy in daai klas is, dan nooi hulle jou uit. Dan kan jy gaan kompeteer saam met hulle. Soos hier's nou 'n kompetisie wat elke jaar in Egypt is, dis Elfit. Okay. En dit is ons moet eers 'n qualifier doen. As jy nou gekwalifiseer het vir daai ene, dan gaan jy uit Egypt toe vir daai 2-3 dae. Dan Okay. gaan gooi jy nou maar daarso. Favorite workout? Die Murph. Murph, ja. Verduidelik gou die Murph. So Ek dink Murph daar's baie is mense wat weet wat dit is. Murph is eintlik 'n lekker workout nie. Dit is 'n uur lank. Dis as jy moet hom binne 'n uur probeer doen. So dit is 'n mile run, so 1.6 kilos. Dan is dit 100 pull-ups, 200 push-ups, 300 squats en dan weer 'n mile run. So, dit is Dis bietjie lank, bietjie treurig. ek weet nou waarvan af dit kom. Anders ek het vandag bedank hoor. Ja, dit is 'n killer. En dit het ontwerp. Daar was ek weet nie wie van julle die fliek gekyk van Lone Survivor nie. Ja, daar's een van die ouens, hy was Michael Murphy. Yes. En dit was sy oefening geweest en as herdenking
as ek dit nou reg het. Yes. Herdenking aan hom het hulle hierdie workout het Dit was sy humor favorite workout. genoem. Ja, so Hy het dit dit was met sy full rucksack elke dag gedoen. Hy het dit gelove. Hulle het dit so crazy. theory of iets soos dit het hulle dit genoem, maar hy het baie van daai workout gehou. Yes. Dis sinne van mal ou. Daar's 'n paar van daai workouts wat so is. Ja. Ek kan wat klaar maak. Okay, nog iets van jou kant af? Telefoonnommers. Ek dink nie daar was 'n nommerie. Ons kan hom maar net later laai. Ja, ons kan dit oplaai. Laaste vraag. Idol. Jessie, daai's 'n moeilike ene. Dit is tussen Noah Olsen, Matt Fraser en of course sal ek sê JP. Okay. JP het vir my alles geleer so ver wat ek kan Okay. en Noah Olsen is Jessie, daai man lyk goed. Ek wil soos hy lyk. En ek wil die performance hê wat Matt Fraser het. Ja. QC van Rooyen was natuurlik my hero. QZ was van die beste. Hy coach my nou nog by die kompetisies. Quentin van Rooyen is nog steeds van die top wat ek al ooit gesien het. Ja, lekker man. Hy help my nou nog deur al my workouts. Nou ja, te weet baie dankie. Dit was Nee, ek lekker sê om met vir jou te julle chat. dankie. Hooplik kan ons dit weer doen. Definitief. Miskien volgende keer dalk voor 'n kompetisie. Asseblief ja. Of ja, dalk by die kompetisie for that matter. Miskien daar kan uitsaai. Ja, van die kompetisies Dit sal lekker wees, ja. As julle daar by met die foto's ander- kan wees, sal ek dis een van die grootstes van die jaar. Ja, sommer Ek die nooi julle ander asseblief uit om maar te kom. ander atlete ook aan praat maar ek wil met hulle praat as hulle klaar gedoen het. Dan praat hulle nie lankie. Gee hulle so 10 minute. Gee hulle so 10-20 minute. By Vintage Design is goed daar. Is dit? Maar ek dink nie die kompetisie sal daar wees nie. by Baie van Sal- ons kompetisies is by Soldat ons inhouse goed. Wat ons net teen mekaar kompeteer is by Soldat. Okay. Maar vir baie van die ander goed ry ons maar na die plekke toe. Okay, great. Ja, mens dankie. Ek sal later by jou al daai inligting kry en dan sal ons Dis dit reg. net so laai en te kere gaan. Dis reg julle. Dankie. Baie dankie. Lekker dag vir jou. Vir julle ook. Welkom terug. Ja, besige dag vandag met sport. En 'n sport wat ek nie dink almal weet van nie. Net eerste ding, welkom Ansie, Burger en Peer Souden. Welkom, bly julle is op. Hierdie is 'n sport wat ek ook maar hier kom leer ken het. Te danke aan my vrou wat ek nie geweet het daar is nie. Is Canoe Polo. Nou oom Anton hier so langs my. Hy is kom ons sê nou maar die stigter van Canoe Polo Namibia. Baie jare terug. Ongelooflike passie vir die sport. So ja, welkom hom. Dankie, Hannes. Dit is my lekker om hier te wees. Dit is lekker om te praat oor 'n sport wat jy altyd wonder, Ja, wat dit is. doen jy die regte ding? Ja. Okay, net so kort beskrywing hoe werk Canoe Polo? Wat Kom ek vertel jy eers waarvan af kom Canoe Polo. Canoe Polo is in 1996 gebore in ons land basies. In 92 het ek teruggekom Suid-Afrika toe en ek het 6 roeiers ontmoet wat ons eintlik maraton gedoen het op die Koreagapdam.
marathon soos die Bergrivier, Visrivier, Breerivier, dis die goed wat waaraan ons deelgeneem het. En ons het goed gedoen. Ek dink aan Janie Nieuwoud, Peridal, Theo de Kok, Johan Skombie, Johan Kriel, ja, en dan dis die ouens wat betrokke was toe by die marathon. En dit was absoluut marathon ouens. In 1995 het dit ons moeilik geraak op die Koreagapdam om te roei as gevolg van medical unfit van die water. Die water het begin 'n probleem raak en is vandag nog 'n probleem. Ek dink dit is een van ons grootste probleme is die Koreagapdam wat nie beskikbaar is vir ons sport nie. Ons is buiteglik baie naby aan 'n sokkerspan sonder 'n sokkerveld. Ja. Dit is eintlik waar ons is. Ons het toe gaan kyk na ander opsies. Ons kan nie die sport laat doodloop nie. Ons het op Canoe Polo afgekom op 'n prentjie wat Peridal gesien het op 'n tydskrif wat ons gekry het van die International Canoe Federasie af, die ICF. En ons het besluit ons wil dit begin ontwikkel. In 96 het ek Suid-Afrika toe vir 'n vergadering met iets en ek het op die sport afgekom en ek het een boot teruggebring. En ons het dit begin oefen en ons het toe met die help van die International Canoe Federasie het ons 6 plastiekbote gekry. Eers dit is sulke tankbote. Ek dink hulle het 25 kg geweeg. En ek kan vir jou sê 'n kompetisieboot weeg 7 kg, dis 3 meter lank. Wat ons ook self bou, carbon fiber bote. So en ons het die sport begin in 96 en 98 het ons die eerste keer gaan deelneem aan 'n wêreldkampioenskap vir 4 seniors en 2 seniors, ek en Perry, met 4 junior ladies. En ons het van die 20 lande 18de gekom. En dit was 'n tawwe ene, was 'n diep proses, maar dit is een van die min kere wat ek vir jou kan sê waar die team manager en die coach het geroei. So deelgeneem fisies in die kompetisie. Ja, Canoe Polo werk, as ek dit nou moet maklik verduidelik, is dit so sokker, presies dieselfde basies reëls as sokker op water met 2 goulokke wat weerskant hang 2 meter bo die swembad of bo die water. Die baan is 35 meter. Die baan is 35 meter lank by 23 meter breed. En dan die 2 goulokke. En dan het jy 'n goalkeeper weerskant wat ook aan die game kan deelneem. En jy 3 saps wat heeltyd kan sap. So daar's 8 in 'n span. Okay. 3 af van die water af, 5 op die water en dis 'n aggressiewe sport, so bitter vinnige sport. Dis 'n sport wat jy ons rib kan afry. Dit kan gebeur, jy stamp hou om, jy kan nou fisies met die hand tackle. Jy het 'n visor op, helmet met 'n visor op, jy het 'n body protection op. Grens so baie in ijshokkie. Jy kan 'n ou seermaak. Bitter vinnig. En dit is net 10 minute aan 'n kant, dan ry jy 2 minute halftyd en dan jy weer 10 minute kant. Soos ek vir jou gesê, dis sokker reëls sonder offsides. Ja. Daar's nie offsides in die game nie. Gooi jy 'n gewone Canoe Polo bal, waterpolo bal, wat jy vir mekaar pas, jy mag die bal nie langer as 5 sekondes dra nie. En die span mag nie die bal langer as 'n minuut dra nie. Dan moet hy skoor vir goal Of 'n poging aanwend. of 'n poging aanwend en dan as die bal draai kan jy weer gebruik. So dis baie takties. Ons het bitter goed gedoen. Ons het al seker 6 of 8 wêreldkampioenskappe bygewoon. Ons onder 21 span is 'n sparretjie van Tait wat van 10-11 af roei. Canoe Polo speel en hulle was in die COVID jaar, 2020. Wêreldkampioenskappe sou in 2018 is ons in Kanada gewees. Die mannetjies het 11de in die wêreld gekom. Die top 20 lande, 24 lande van die wêreld wat deelneem. Het hulle 11de gekom. Ons het teen spanne soos Nieu-Seeland, Duitsland wat toe in die final gespeel het, met 1 punt verloor, 1 en 2 punte verloor. So dit is touch and go. Ons huidige coach is die oud nasionale span van Duitsland se coach, Bjorn Wende, wat vir ons ongelooflik baie gedoen het en nog steeds doen. En toe met COVID het dit, as ons in COVID kon gaan deelneem aan daai jaar se kompetisie, sou ons definitief onder die top 60 gekom het met ons junior span, met ons onder 21 span. Wat toegemaak het ons nie kan deelneem en toe ons die volgende keer kan gaan deelneem, toe beteken dat ons hele onder die 21 span is nou seniors.
So ons begin nou werk in die senior span. Dis laities wat nou klaar geswat het. En nou die drawback in dit is of dit is die obstakel daar, is die feit dat 3 swat in die Kaap, 2 swat in Port, 1 swat in Johannesburg, 2 is hierso, verstaan jy? So jy kan nooit die span saam laat oefen nie. Maar amper soos ons rugby situasie is ons Baie dieselfde. En soos amateur en jy kry nie geld nie, jy kry nie tyd nie. Dit is maar liefde van die sport. Dit is Ja, en dan ons ander nadele in Namibia is soos ek nou net genoem het van plekke. Jy kan enige plek sokker develop, jy kan enige plek basies rugby develop waar jy gras het. Jy kan nie roei op enige plek. En Canoe Polo is 'n baie klein stukkie van ons federasie, van die federasie se bote. Ons sit met drag and boat racing wat ek 6000 kinders per jaar deur drag and boat sit. Mense besef nie hoe groot dit is nie, maar ek kan vir jou 'n idee gee op 'n drag and boat dag. 1000 roeiers, 2000 spectators wat kom kyk. yes. As jy so 'n kompetisie in die middestad neersit, is dit baie dieselfde as 'n groot fietsry kompetisie. Ek dink dalk groter. En nou huidigelik met die heja wat droog is nou. Van Bagdam het ons al gaan probeer oefen. Dit is R300 per persoon om te roei vir 'n oggend. Die choreograaf is medical unfit. Freenou dam is toegemaak. Ons kan nie inkom daar nie. So ja, ons uitdaging is groot. Yes. Ons het by Christie Benarie op Oonap het vir ons verskriklik nice. Hy het vir ons 'n ontwikkeling gegee die grond. Ons het ontwikkeling gedoen saam met Suider of NG gemeente wat absoluut fenomenaal is. Dit is 'n belegging in mense en in kinders. En ons doen daar development, maar dit is ver as jy nou, ek het nou 'n paar laities gehad wat moet oefen vir 'n wêreldkampioenskappe. Dit beteken jy moet vir 'n maand lank elke dag na werk Oonap toe ry oefen terugkom. Yes. Met vandag se prys, petrolpryse is dit R25.000 dan jy 'n maand geoefen. Ek was 'n bietjie lanklaas betrokke met dit, maar die venue is nog steeds te huur ook. Ja, ons As jy niks anders ja, ons gebruik en ons doen development met die mense wat daar is. Ja. So dit is nog beskikbaar en dan het ons die kajak en dit is ons klaphuis in Windhoek by die swembad en ons oefen nou maar op die swembad. Yes. Ek dink baie mense gaan vir jou lag as jy hoor jy oefen canoeing op 'n swembad. En ons doen goed. Ons het ek dink as na die COVID wat ons baie seer gemaak het in development, dink ek gaan dit nou weer baie beter. Ons het 'n paar drawbacks. Ons wil graag meer in ons Shikati ontwikkel. Ons wil uitrusting is duur. Ek kan vir jou idee gee, 'n Canoe Polo boot as ek hom uit Europa uit bestel hiernatoe aanbring is net die boot is €4,000. So. En geland hierso is €6,000 en dis naby aan R100,000 as dit nie is nie. Ja, dan met die span kom en Dan het ons die rowing, canoe rowing, die rowing, coastal rowing wat ons laas jaar die Commonwealth Games aangebied het in Walvis, 14 lande daar gehad het. Uitdrink is duur. Coastal rowing boot kos 'n single kos €9,000 en 'n dubbel kos €14,000. Dit is die drawbacks waarmee jy sukkel dan nie. Ek dink die grootste ding in ons land is en ek noem die drag and boats nogal gebruik dit om kinders in die water te kry. As jy 6,000 kinders 'n jaar in die water kry, dit is nogal baie. yes. Maar ons grootste drawback is en ek dink dit gaan dalk jy gehoor seermaak is 60 tot 80% van ons bevolking kan nie swem nie. Dit was nou my volgende vraag. So, Om te jy kan moet- swem is dalk belangrik. Nee, ek kan ook nie swem, ek kom van Grootfontein af. Kan my kant toe help. Nee, ek dink dis 'n ding wat om die stigma wat om jou in se kop sit en sê as jy nie kan swem, jy gaan nie verdrink. Maar jy doen nie canoeing sonder 'n life jacket. Ja, nee, So, jy ja, moet- natuurlik ja. En ek noem die dragon boat. Ek doen nie dragon boat noem ek voete in die water en dis wat my kinderontwikkeling begin doen. Yes. Net om 'n ou idee te gee van dis lekker hierdie. Ja. Verstaan jy? En daarvan af vat ek jou ouens verder. En maar jy gaan kyk maar in die noorde waar ek groot geword het man. As jy in 'n watergat speel kom klap jy maar jou nou want jy gaan versuip. Dis dan so jy drink nie water, jy mors nie water nie. Dis gevaarlik. En Yes. dit is stigma wat mense die kawango is weer die volgende probleem. Sorry. Die kawango is die volgende probleem. Jy het daar krokodille, die konini het krokodille. So jy moet
Jy moet baie slim hierdie ontwikkeling doen. Ek wil bitter graag, ek dink ons het die vermoë om wêreldkampioene in canoeing en rowing neer te sit wat die res van Afrika nie kan nie. As ek die Koreaga dam kan kry weer in my lewe skoon kan kry, medical fit vir kinders, sê ek nou vir jou dat ek wêreldkampioen op die tafel. Ek sê altyd in Canoe Polo en ek het dit al vir die mense bewys. Ek soek nie Laaste was dit nog by die huis, ek weet nie of dit nog steeds is nie. Maar ja, dit is so die passie is regtig daar in die hele familie. Om Anton, daar was op 'n stadium wat julle Felix United wat julle die seuns vat om te ons het guiding vir die ons het 'n programmetjie wat ons kinders op 14 afstuur rivier toe om te gaan werk op die rivier. Dit het so 'n bietjie moeilik geraak met Felix United wat van eienaar verwissel het. Ons is nou weer besig met daai program. Okay. So op 14 sê ek altyd verloor jy jou kind. Dan gaan hy af rivier toe, jy sien hom nooit weer nie. Dis Desember vakansies hulle op die rivier. Hulle maak baie geld, hulle geniet dit. Hulle leer hulle self ken. Yes. Ek dink dis die grootste ding. Nou en dit is 'n program wat ongelooflik is. Ja, en ek sê altyd vir die mense wat sê ja, maar jy roei oor jou kinders roei. Nee, hulle roei oor ek wat daar was. Ja. Julle het almal na my gekom. So dis maar die passie soos jy sê wat hy het en ek geniet kinders. Ek dink ek sê baie ou sê altyd my raak aan baie kinders harte, maar ek moet sê baie kinders raak aan my hart. Yes. En dit is my lekker. Ja. Nee, ek het toevallig nou een keer 'n voorreg gehad dat die jong seuns wat gegaan het vir hulle guiding opleiding, het hulle vir ons gevat en hulle het hulle eie bote gehad en ek het hulle eintlik jammer gekry want daai goed is gepak. Maar hulle het vir ons kamp opgesluit elke aand, hulle het vir ons kos gemaak, koffie in die bed in die oggend, breakfast. So en daai seuns moet sy eie boot pak, ons klim net op ons bootjies en ons roei rivier af en hulle moet sorg dat hulle daar kom weer op. So ja, dit is regtig 'n baie groot program. So ja. Ja, die ma's verstaan dit nie altyd nie, want die kind doen al daai goed dan by die huis was nie skool op. So dit is sommer een van daai goed. Nog iets afsluiting? Ja, ek dink as enigiemand belangstel, ons is elke maandag en woensdag aand by die kajak by die swembad by die Olympic waar ons oefen. Julle kan my nommer vir hulle op die program sit dat hulle my skakel as daar enige belangstel, ek sal hulle by die regte mense kry. Ek dink ons het 'n baie lewendige federasie ook. My Kind Body en Tiel. Vanne wat vir ons op die federasie vlak hierdie goed hanteer. Ja, en daar's baie en ek dink as plek vir elke tipe body, lyf, grootte, size. Ek het opgedop. So ja. Ek kan nie boop sit nie. Okay, Anton, baie dankie. Ek dink dit is nodig dat mense weet van hierdie sporte. So het nou die dag hier gesprek gehad. So weer eens, as ons vir hulle sê dis met die bote en dan vra hulle waar? In die swembad dan kom die kykies deur. Net 'n laaste vinnige klein een. Daar's nie ouderdomsbeperking nie. Dit glad nie. Dit is gemaklik. My kinders roei van 2 af, so daar kan nie 'n ouderdomsbeperking wees nie. 'n Kind lief is vir die sport wat hy doen. Yes, nee, verseker. Okay, Anton Verens, baie dankie. Hoopelik verstaan die mense nou 'n bietjie beter en ons kom weer daar uit. Ons sal definitief weer gespreek weer eens, miskien met 'n Dragonboat dag. Kan ons sommer daar by die Dragonboat kom uitsaai, want dan is dit ons nou sommer 'n live ding. So ja, en dan miskien as daar weer 'n kompetisie hier is op die polo. Dat mense by die swembad is. Ons het nou die African Champs gehad in Afrika. Ons bote lê nog daar, die trailer het gebreek, afgehaak, gerol. So ons boot is bietjie beskadig, die lady het dit goed gedoen in omstandighede. So ja, ons sal sal weer die boot terugkry by Tari. Dis reg. Okay, Anton, baie dankie. Dankie julle. En dan praat ons weer met hom. Okay. Goed gaan. Dan verloop ek met hierdie ding.
Kyk ons is gou terug. Ons is terug en dit was omtrent nou 'n mond vol geweest. ja, Heerlike gaste, interessante gesprekke. As ek hoor hoe praat hulle van die CrossFit, dan kry ek eintlik so 'n bietjie skaam want ek moet seker ook aan die oefening kom. Ons CrossFit is Infostream. En julle CrossFit moet wees om vir ons boodskapies te stuur en baie belangrik as julle van hierdie show hou, dan moet julle vir ons gaan dit is julle CrossFit. Gaan like ons show, gaan share dit met almal en maak seker dat jy dit volg. Jy kan dit ook share op jou groepe. So dit moet jou CrossFit vir jou vingers wees elke dag. En deel dit met jou pelle as hulle nie fiks genoeg is, maak hulle fiks. Okay. En natuurlik nou Anton Jacobie vandag, ek het regtig nie geweet canoe en dragon boat racing is so groot. Ja. Maar van ons kykers wat nog aangesluit het by ons Paul Fire Avond, hy sê môre baie welkom by die show. En Jackie Skeepers sê natuurlik môre julle en Nina Hooper. Ook hier van Kippies af. Sy sê hallo daar, dis lekker toegetrek hier in Omaruru by die containerhuis. Ons hou duime vas vir reën. Absoluut, ons is saam met jou op daai ene. En Perry Sarden het gesê dit gister hard gereën in Tjume blykbaar. So ek is bly dat hulle so 'n bietjie kon afkoel. Daar was 'n WhatsApp pragtige videoklips van die reendag. Tjume Grootfontein, daai area het in jou weervoorspelling gister het gesê die noorde. Ja. Okay, laat waai. En dan Renay Botha het net ons het nou gepraat oor die dam en wat so vuil is en daai tipe goed. Renay het net baie gesê slaan die wal plat en laat die gemors uitloop en bou 'n wal met sluise. Ek stem natuurlik saam met daai. Ja, dieselfde ding gesê. Anton, daai dam sal nooit in ons lewenstyd skoon word nie. Laat my dink aan Hartbeespoort. Ja. Wat dieselfde het met die Riasinte. Hy sal net nooit skoon word nie. Goed. Kom ons kyk gou na die kykers weet ons saai natuurlik vandag by Kippies Dance Bar uit hier in die Ou Kroepstraat. Happy Jokers is hier bo, Kippies is hier onder. Kom maak 'n draai. Hier is so baie kos. Ek gaan nou met ons gas Sabiha Isaks gesels oor die heerlike Indiese kosse wat sy maak. En maar onthou as jy by Kippies kom is natuurlik 'n heerlike klomp specials aan die gang. Onthou dubbel brandewyn Richelieu en Coke 69 Namibiese dollar en dan natuurlik 4 Jägermeisters en 'n Reboost vir 125 Namibiese dollar. Dan is daar ook 'n special Buffelsfontein brandewyn, as dit meer jou gunsteling is, 2 dubbels en 'n Coke vir 50 Namibiese dollar. En natuurlik as jy 1 Jägermeister koop vir 100 Namibiese dollar, dan kry jy 3 vir net. En die laaste enetjie is, ek dink die koue gou is natuurlik, is 'n happy hour special, dra special, jy kan 2 koop vir R50 en dit is natuurlik van 5 tot 7 in die aande. Laat julle dit ek wil net ook vinnig vir julle herinner daaraan dat daar natuurlik môre is groot veiling. Eerste van sy soort wat hier plaasvind. Dit is by Vintage. Dit is 'n motorfiets veiling. En dit word aangebied deur Auction Dynamics. Wat interessant is van Auction Dynamics is dat hulle het besluit hulle gaan 'n paar goed anders doen as dit kom by veilings. En dit is onder andere dat hulle noem dit events veilings, events auctions. So hierdie vind nou plaas by Vintage môre. Die hekke maak 10:00 loop. Die veiling begin 12:00. En die lekker daarvan is jy hoef nie deel te neem aan die veiling nie. Jy kan doodeenvoudig net gaan kuier. Soos by die Old Wheelers Club. Dit was ook 'n lekker kuier. Gaan verstom jou aan die kar. Jy hoef nie deel te wees van die veiling nie. Hierdie is die motorfietsse. Hulle het selfs planne vir die volgende om dalk dit te doen op die dam met bote. Hier's 'n pragtige videoetjie wat ons vir julle wil speel wat môre se veiling aan.
En ons is natuurlijk terug en langs my sit die baie talentvolle Sabiha langs my. Sy het vandag vir ons heerlike kosse gemaak. Ons kykers kan onthou, dit was die hele tyd besig hier agter gewees. Hier is so baie kos kom maak. 'n Draai by ons. Kom proe 'n bietjie die kos, kom drink 'n drankie om 'n bietjie af te koel in hierdie hitte. Net so vinnig voordat ons aangaan, there was a beautiful comment that was made by Anton Jacobie. And she said Sabiha's Indian takeaway is the best authentic Indian food with the best spice aroma. I think that's an amazing compliment to have. And I have to tell our viewers that I also I'm on your group, your WhatsApp group, and I've ordered from you a couple of times actually, yeah. Wow. So I know you and I know your food, you just don't know me. Exactly. Yeah. So Sabiha, welcome. Thank you to so much. Infostream Namibia. It's Thank so you amazing. for the opportunity. Amazing to have you here, thank you for all the food that you brought here. I think if the people aren't here, they're missing out. Okay, so I've introduced you guys to Sabiha. Sabiha, first, before we get to the food, can you tell me a little bit about yourself and where you're from? I'm formerly from Durban, South Africa. I'm in Namibia now 23 years. Yeah, I'm in the church as well. This is just business God blessed me with. Been married for about 20 years. My husband passed away 2 years ago. He's the backbone of this business, where he used to do the marketing and everything for me. And so I come out of a Muslim family, and I'm serving the Lord Jesus Christ now about plus 30 years. I'm not giving my age. No, you don't have to. So my family are all still Muslims. Okay. My nephew is born again. Brent, that was here yesterday, he trains Brent. Okay. So my nephew is a gym instructor. Oh, wow. Yeah. Okay. So I watched your show yesterday. Yeah, Brent Antonison, he was on our show yesterday. Yes. That's amazing. So yeah, so I came into Namibia doing ministry, doing church work. I'm a person, I don't believe the church must finance you. Yeah. God wants us to, do something for ourselves. Absolutely, yeah. And so in 2015, I was going through a hard time in my marriage. And in that time, I was in Durban with my family. And I was crying to God, like, how now financially I'm going to survive? Yeah. And God said to Moses, I was just telling Antonio, I don't know nothing how to cook. And that's not a lie. I only do English dishes when in my marriage. Yeah. And God was specific.
And he said samosas. Samosas. And I left it aside, and when I came back to Namibia, I was praying and said, God, how financially must I live? And he said, I told you. And I said, no. And he said, samosas. And I said, but Lord, I don't know how to do it. I'll guide you. Yeah. And I started off importing from Durban, flying samosas, and it's like paying for a ticket for someone. Exactly. Yeah. And that didn't work out, and I started to pray, and he says, no, I'm going to teach you how to cook. Exactly. Yeah. That was impossible, but there's nothing impossible with God. Exactly. And I think this is a really a great testimony. Yes. Really a great testimony. So that's how it started, with just me doing samosas. And Jonathan Bristow used to buy samosas from me. And one day he contacted me and says, I need spring rolls. And that wasn't part of my market. Yeah. And I said to him, no, I can't do spring rolls. He says, I'm not listening to you. I need spring rolls. I need orders. And that's how spring rolls got in. And the business started to expand, and it's now 8 years. 8 years. 8 years. I'm a home-based business. Yeah. Okay, we have a couple of questions here. Another amazing compliment from Victoria Namgombe. Sabiha's Indian takeaway, the best Indian food I've eaten in Namibia. I Thank absolutely you. agree. And then Luzon is asking, where are you located in Windhoek? I'm in Simbabasia. As I said, I'm home-based, so I'm in Simbabasia. You can order from me. I have a WhatsApp group for Kubabe separate and for Windhoek. Yeah. So you can join my WhatsApp group. 880. So if you Correct. want to be part of the WhatsApp group, like she said, she does do daily menus, and you put your order in the day before or early morning. Correct. And then as soon as it's done, you can go and pick it up. It's an amazing testament, the story you've just told me. I do see a photograph there at the back. Do you mind That's if I not at all. quickly grab it there? Is this your late husband? Yes. Oh, this is amazing. I always honor him because he's my right. Yeah, this is so amazing. I'm actually getting goosebumps here. The beautiful story that you're telling, and of course, having the love of your life that started everything with you. This is so amazing. Okay, let's talk food. Thank you. You brought a wide spread of food for us today. Yes. I think we'll start with this little plate. Look at how Okay. beautiful it's garnished and everything. So we can start first. Yes. See? These are spring rolls. I have a different variety you can choose from. I have creamy chicken, Yeah. Oh, mixed veggie, and the newest one is steak. Oh. So, because I want to bring, see, Namibians love their meat. Yeah. We're meat people. Yeah. So I'm bringing in the steak. I also have sweet chili chicken spring rolls. Oh, this is nice. I've tried the creamy chicken. I haven't tried the steak. I've done Okay, the this is the veggies. creamy chicken. Yum. Yeah. And then, of course, And then the message most that you got. famous is my samosas. I have a great variety because I'm expanding. Yeah. So I have 3 cheese. I have sweet corn and cheese. What I You wanted. see? So, on this it's plate, if you pretty. could just explain. Okay, for us. this is my version of the butter chicken. I know you can make a large variety, but I have my secret ingredients Of course. and my spices. They are none from Namibia. Yeah. So my spices and ingredients come from Durban. Oh. Yeah. Yeah. I mean. So this is my butter chicken. It's the 2 famous things I got on the market is my butter chicken and my Yeah. beef curry. Yeah. I've had this before. I love it so much. And this is the then, of Indian roti bread. Usually people make it with the butter naan. Yeah. But I make it with the roti because that's more in demand with I me. do So, love yeah. the rotis as well. Wow. Vir ons kykers daar buite ad. I do curries, I do Gatsby's, I do bunny chows, wow. I do biryanis. I do a great variety, and recently I just come from South Africa visiting my family, and my brother just took me all around, Yeah. and I come with a new menu. A lot of new stuff. There's a new menu every day. No food
Mondays aren't the same, Wednesdays aren't the same. So it's so nice. I put the number in our comment section for you. If you do want to be on the WhatsApp group, remember there's a group for Gubavis and there's a group for Windhoek as well. Sabiha, thank you so much. My You're tummy welcome. is actually rumbling because it smells so Thank good you. where I'm sitting. Thank you so much You're for being very here with us welcome. today. It was such an amazing thing to Thank have you you. here. Vir ons kykers, ons gaan gou vinnig 'n promotjie vat en dan praat ons gou oor die weer.